Hartelijk goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana, wat een wonderlijke voorreg om u ook volgend te mag groet, en dan groet ons mekaar in die wonderlijke, kostbare, lieflijke naam van God ons hemelse Vader, en in die dierbare naam van onze Heere Jesus Christus ons Verlosser, en hoe kostbaar is dit nie om mekaar ook te mag groet in die naam van God, die Heilige Gees. Genade en vrede en liefde vir elkeen van u. Geliefdes, ons lees vanoggend saam uit Gods woord uit Efesiërs hoofstuk 4. En ons gaan twee gedeeltes met mekaar saam lees. Ons lees vers 26 en ook vanaf vers 31 tot 32. En die opskrif daar is riglyne vir die nuwe lewe, riglyne vir die Christen. Vers 26. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duivel vat kans gee nie. Vers 31, moet nooit verbitterd op of opvleend wees nie, of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, want niks, moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, en vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe. Geliefdes, wanneer ons hierdie tekst lees, dan kan jy self die thema vir jyself uitmaak, woede en kwaad word. Voor ons dan verder gaan, kom ons sit sommer net so, dan maak ons die oë toe. Ag Here, ons wil volgend kom en ons wil vra dat jy self van die woord sal kom, wil jy deur die Gees ook nou tot ons spreek. Maak ons ontvanklik, Here, vir dit wat U ook met ons wil deel. Dit vra ons, bid ons, in totale afhanklikheid en in die naam van ons Here Jesus. Amen. Broers en susters, rondom die thema van kwaad word en woede, hoekom nou juist hierdie thema? Wel, ek kom achter dat in myself en in 'n groot klomp mense is daar een stuk irritatie en frustratie en amper een sluimerende kwaad en woede as gevolg van hierdie ingegrendelde tyd, hierdie pandemie. Mens kom dit achter by ons matriekleerlinge, baie van hulle voel verontreg, hulle daarna uitgesien om eerst te span rugby en cricket en netbal en hockey te speel en hulle is dit ontneem. Baie van hulle voel dat hulle akademiese jaar verongeluk is. En hulle is geïrriteerd, hulle is gefrustreerd, daar is een stuk agressie in hulle. Wanneer ons na ons ouers kyk, is dit ook nie anders nie. Dan maak die skole oop, dan maak hulle toe. Dan is daar iemand wat positief toets vir die virus, en dan maak die hele skool weer vir 2 dae toe. Dan laat weet hulle, hulle maak hierdie datum oop, en dan net so dag of wat voor die tyd, dan hoor ons nie, dit is nou uitgestel met nog 1 maand. Dit maak dit so moeilik, dit maak ons geïrriteerd en gefrustreerd. Daarmee saam het een mens ook een opgebouwde frustratie en woede vir die wijze waarop die regering hierdie hele pandemie hanteer het. Het sy of dit nou reg of verkeerd was, maar in hulle bestuur daarvan het die ekonomie een geweldige knou gekry. Daar is besighede wat toemaak, daar is een macht om werke wat in die slag geblei het. Daarom is daar ook mense, lidmate, broers en susters, wat werke verloor het, wat hulle inkomste kwyt is, wat hulle sekuriteit verloor het. En dit maak 'n mens in 'n sekere sin kwaad en woedend oor die manier waarop dit gebeur het. Kon hulle dit nie anders bestuur het nie. Daarmee saam is 'n mens ook dalk oorsensitief, maar ook sluimerend kwaad, want die regering beloof hulp, en dan wat gebeur met die hulp? Die hulp kom nie by die regte mense uit nie, baie van die hulp raak net weg, dat is korrupsie, dit word gesteel, dit maak mens nie net kwaad nie, somme briesend, en dan daarmee saam, moet ons ook vir mekaar sê, met die werkloosheidsyfer wat die hoogte inskiet, beleef ons natuurlik misdaad, inbrake, huisbrake, en daarmee saam, sien ons dan ook iets soos plaasmoorde.
agressie wat toeneem in hierdie misdaad, geweldsmisdade. Dit laat ons allemaal kwaad. En ons as kinders van die Here, as Christene, is nie gevrywaar daarvan nie. Ons word ook hierdeur geraak. Wat is die effek wat woede en die emosie van kwaad word op 'n mens het as dit onbeheerst is? Fisies 'n paar dinge. Die navorsings wys dat mense wat onbeheerst kwaad word en hulle woede nie kan beheer nie, 'n 2 keer groter kans het om 'n hartaanval te kry. Wanneer jy jou emosies rondom woede nie kan bestuur en beheer nie, is die kans dat jy 'n beroerte kan kry selfs 3 keer groter as wat dit andersins sou wees. En dan die interessante, wanneer 'n mens jou woede nie kan beheer nie en jy gedurig 'n woede of 'n kwaad uitbarsting beleef, is jy geneig om baie makliker siek te word, want jou immuunstelsel word afgebreek. Ja, in ons tyd sou ons kon sê, die kanse dat jy 'n virus optel, soos die corona, is 4 keer groter. Jou immuunstelsel word 4 keer slegter, juis as gevolg van onbeheerste woede. Hierdie woede, hierdie agressie in ons, slymerend, as dit nie bestuur en beheer word nie, broers en susters, het dit 'n verdere fisiese effek wat ek nooit eers besef het nie. Dit bring angstigheid. En hierdie angstigheid lei natuurlik weer tot depressie. En dan reken die wetenskaplikes, die medici, dat daar word elke keer wanneer jy so 'n meerige uitbarsting het, 'n sekere hormoon afgeskei wat na jou longe toe beweeg, en dit maak dat jou longe aangetast word, jou longe word self slegter, en in hierdie wintertyd en ook met hierdie pandemie is dit nog slegter nie. So woede het al klaar fisies op elke mens 'n geweldige impak, maar ook natuurlik geestelik. Wanneer woede onbeheerst in u en my na vore tree, het dit 'n diep geestelike effek. Dit bring bitterheid, dit bring haat, dit bring wroeging en 'n wrok. Dis woede na binne. Hoe lyk woede na buite? Skree, skel en vloek. Ons het dit immers mekaar gesê toe ons hierdie teks lees. Moenie verbitterd of opvleend wees nie. Moenie vloek of skel nie. Ja, voorwaar. Die teks sê woede, onbeheerd, gee die duivel 'n vatkaats. Want die duivel wil verhoudings vernietig. En wanneer ek en u hierdie woede uitbarstings het en ons hier meer nie kan beteel nie, dan is die gevolg verbrokkelde verhoudings. Huwelike wat verbrokkel, wat skade kry. Ouer-kind verhoudings nie waar nie. Verhoudings met jou vriende, met jou bure, met jou kollegas. Einde die laaste ook met jou Skepper, met God self. Daarom is dit van kardinale belang dat u en ek ons woede beheer. En daarom kom Paulus en voel hy sterk daaroor en hy sê riglyne daarvoor is: nee, wees eerder goedgesind en wees hartlik teenoor mekaar. Vergewe mekaar, ook soos God ons vergewe in Jesus Christus. Die teks leer ons dus: wees goedgesind, hartlik en vergewensgesind. Maar hoe sal ons dit regkry? Op ons eie nooit, alleenlik deur die Heilige Gees by ons, in ons. Dis alleenlik deur toe te laat dat God's Gees in my en in u werksaam is, dat ons die vrug van die Gees kan dra en op die einde van die dag hierdie aggressie en irritasie en frustrasie in ons in hierdie tyd kan bestuur en beheer, sodat ons liefde, vreugde, vrede, geduld, nederigheid en goedhartigheid kan uitleef. Broers en susters, maar dis ook makliker gesê as gedaan. Hoe laat 'n mens toe dat God's Gees in ons werksaam raak? Dis vir ons belangrik om natuurlik die Here daarvoor te vra. Baie tyd aan stilte en in ons gebedslewe te spandeer. Maar daar's ook 2 belangrike geestelike wette wat u en ek moet bereken. Waarvan die eerste is: God is regverdig. En daarom
verwijs ek graag na een tekst soos Romeine 12 vers 19, waar die Heere sê, maar straf en gerechtigheid kom hom toe. Ek en u hoef dus as ons kwaad word en woede in ons het en bitterheid en 'n wrok in ons ontstaan, omdat ons voel ons te nagekom word. Hoef ons nie self daarop te reageer nie. Ons moet dit vir die Here gee. Hy sal die saak namens ons hanteer. Ek wil graag vir u lees wat daar dan staan. Ek het dit soms so vrylik nou vertaal, maar ons lees daar in Romeine 12, en ons lees vers 19, dit staan so mooi, moet nie self raak neem nie geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. Die eerste geestelike wet wat ons dis sal help met hierdie woede, irritasie en frustrasie is, gee dit vir die Here, let go and let God, hy sal geregtigheid laat geskied. Die tweede groot geestelike wet wat u en ek ter harte moet neem in hierdie tyd van irritasie en frustrasie en woede, is dat ons God soewerein is. Dit beteken, alles is in sy hand. En dit wat hy toelaat, laat hy toe, om dit ook in sy grote raadsplan ten goede te laat meewerk. Een wonderlike voorbeeld daarvan sou natuurlik dan nou wees, die verhaal van Josef. As daar iemand is wat rede het om 'n wrok te koester, om woedend te wees, om kwaad te word, is dit Josef. Sy broers is jaloers op hom, hulle gooi hom in 'n put. Hy word op die einde van die dag as 'n slaaf verkoop. Hy moet in 'n huis gaan werk. Hy werk hom op in hierdie huis tot die huishouding se hoof en dan word hy valslik beskuldig daarvan dat hy dan nou kamptig die eienaar van die huis se vrou wou verkrag. En wat gebeur? Hy word onregverdig tronk toe gestuur, en hy is vir 'n lang tyd in die tronk. Sjoe, daar word hy amper van vergeet. En dan einde ten laaste, wanneer hy uit die tronk uitkom, en sy broers, wat al hierdie seer in sy lewe veroorsaak het, by hom kom, dan hoor ons hoe interpreteer en verstaan Josef God se soewereiniteit. En hoe help dit hom om perspektief te kry op sy woede, op sy agressie. Want ons lees daar in Genesis 45, ons lees vers 8, sê hy die volgende. Hy sê, dit is nie julle wat my hierheen gestuur het nie. Dit is God wat my aangestel het, om in hierdie land maghebber en regeerder te wees. En dan daarmee saam, lees ons in Genesis 50, vers 20 die volgende, hy sê, en is so prachtig, julle wou my kwaad aandoen, maar die Here wou op die einde van die dag goed hiermee laat gebeur, en daarom het hy 'n groot volk hierdeur tot redding gebring. In God se soewereiniteit lê daar dus vir ons hierdie wonderlike troos, hy bly in beheer, en daarom kan ons saam met Paulus Romeine 8:28 aanhaal, en wat staan daar? Vir die wat die Here lief het, laat hy alles ten goede meewerk. Geliefdes, mag dit dan waarlik vir een van my so wees. Mag ons met hierdie twee geestelike wette, God se soewereiniteit en sy geregtigheid, sy regverdigheid, en God die Heilige Gees in ons, ook in hierdie tyd, daardie vrede beleef, wat alle verstand te bowe gaan. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here, wil u deur u Gees ons genadig wees en ons te help snel in hierdie tyd van irritasie en frustrasie en agressie. Here, wil u ons kalmte gee, wil u ons daardie vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Dit vra ons in die naam van ons Here Jesus. Amen. Broers en susters, ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die vrede wat alle verstand te bowe gaan oor ons elkeen wees. En dit kom van God jou Vader, die Here Jesus Christus jou Verlosser en God die Heilige Gees in u. Amen.
ek mense engle tale, maar dis nie uit liefde nie, is my woorde hol symbole, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitle, berge deur geloof versit, of al het ek al die kennis, sonder liefde is ek nik. Die Tag.